Goeiemôre Graad 4's. Ons kyk vandag na Adrey skunde se derde les. In hierdie les gaan ons kyk na kompasrigtinge en hoe jy dit gaan gebruik in kaartwerk. Nou rigting help ons om die posisie van plekke te beskryf. Rigting maak dit vir ons baie makliker met kaartwerk. Nou wat is posisie? Dit is waar 'n plek of 'n voorwerp is op 'n kaart pas rigtings. Tot nou toe het jy rigting verduidelik as op, af, links en regs. Maar as jy verder met kaartwerk aangaan in graad 4, kan ons nie meer so praat nie. Ons gaan nou moet gebruik maak van kompasrigtings. Nou daar is vier basiese hoofrigtings en dit is noord, suid, oos en wes. Ons noem dit die vier basiese punte van die kompas. Nou vir jou dit makliker te maak, is daar vir jou 'n rympie gegee sodat jy dit maklik kan onthou. Onthou dat jy van links na regs moet werk, soos die horlosie loop. Nou die rympie is net oosies sal wen. So dis vir noord, oos, suid en wes. Goed, ekstra kompasrigtinge is halfpad tussen noord, oos, suid en wes. Soos jy hier kan sien, regs onder in die hoek het ons die ekstra kompasrigtinge vir jou in groen bygesit. Ons noem hulle tussenrigtinge. So tussen noord en oos is noordoos. Tussen suid en oos is suidoos. Tussen wes en suid is suidwes en tussen noord en is noord wes is noordwes. Let op dat noord elke keer eerste kom aan die bo kant van die rigtingroos en suid eerste kom aan die onderkant van die rigtingroos. Om vir jou 'n voorbeeld te gee, is hierdie kaart vir jou bygegesit. As jy van Polo Kuone na nou Kopstad wil reis, reis jy nie suid nie en jy reis ook nie wes nie, maar wel iewers tussen die twee rigtings. Ons noem hierdie rigting suidwes. Nou hier aan die einde van ons les eindig ons af met 3 kopkrappers. Nou, die eerste een is: kyk of jy kan uitvind waar die son opkom en waar hy sak. Nommer 2 Suid-Afrikaanse huise, se vensters wys meestal noord. En hoekom? Nommer 3. In watter rigting trek die swaalkies in die begin van die winter in Suid-Afrika en hoekom trek hulle? Dankie dat julle na my geluister het. Sterkte vir die res van julle week. Bly veilig en tot ons mekaar weer sien.